Op een klein hoeve net buiten Pretoria is die kleine weide gasthuis met sy statige sardiniese mediterreense stijl. Hierdie uitmuntende 5-ster gasthuis, propvol indrukwekkende antieke meubels, verskaf ontbijt en eetgoed uit die boonste rakke. Kleine weide het 'n verskeidenheid kamers en eenhede beskikbaar, soos hierdie selfsorgeenheid wat prentjie mooi versier is, met eie kombuis en lieflike badkamer. Die pragtige mediterreense kamer is ideaal vir 'n gesin, met 'n aangrensende kamer met 2 enkel beddens. Eenhede het heerlike privaat stoepies om die uitsig in stilte te geniet. Die swembad is sprankelblou en wink aanloklik. Kleine weide gasthuis is gerieflik naby snelweë, maar met die pragtige uitsig oor die Rietvlei Dam beleef kuiergaste net stilte en rustigheid.